Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en welkom by die oordenking. Hierdie week is ons tema begin nuut. Nou dink jy, ek dink jy die Januarie oordenkings nou in die hande nie. Dis Oktober en enige dag is 'n goeie dag om nuut te begin dink oor my en jou gawes en talente en hoe ons deel maak van God se storie. Nou, deel van nuut begin is ons moet begin besef ons is volmaakte skepsels. Psalm 139 vers 14 sê ek wil U prys omdat U my so volmaak geskep het. U doen wonderlike werk. Ek weet dat U groot dinge kan doen. As kind doen ons dinge sonder om te dink daaroor. Ons hardloop rond, ons speel, ons spring en ons doen dinge en ons probeer met niemand kompeteer nie. Ons gaan net aan met dit wat ons nou kan doen. Maar iets van 'n kind elke dag probeer hy ook beter doen. Vandag kan hy of sy nie 'n boom klim nie. Maar môre is hulle al hier halfpad teen die stam op en oormôre sit hulle op 'n plek waar pa en ma nie kan bykom om hulle weer af te kry nie. So hulle probeer die hele tyd hulle self ontdek en verbeter met dit wat hulle kan doen, die gawes, die talente. Vandag kan jy nie fiets ry nie, môre met twee wiele of vier wieletjies en dan later kan hulle self ry. So moet ek en jy ons gawes weer ontdek en besef maar ek moet ophou kompeteer met ander mense. Ek moet uitvind wie ek is en ek moet met hierdie gedagte dat God my volmaak gemaak het, begin rondloop. Hoe gaan jou dag en jou lewe lyk en hoe gaan jy jou gawes begin aanwend as jy elke dag besef maar ek en jy is volmaak gemaak deur God wat in ons leef en deur ons werk. Kom ons bid saam en mag jy vandag bietjie tyd spandeer en besef maar God het jou volmaak gemaak. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie teks vir Psalm 139 vers 14. En dankie dat ons weet, maar ons hoef nie net te kompeteer nie. Ons kan net met hierdie wete rondloop dat U ons volmaak gemaak het, dat U ons so wonderbaarlik geskep het en dat U deur ons wil werk. Mag ons dit besef en met daai opgewondenheid soos kinders weer die lewe aanpak om te sien waar kan ons môre beter wees as vandag en waar kan ons vandag beter wees as gister deur U wat in ons werk. Help ons daarin, Here. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie en baie sterkte en afhangende van jou ouderdom, pas op maar vir watter bome jy klim vandag. Totsiens.